Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. En ja, ons is besig met Jesaja 31 en nou vers 6. Hoor hierdie uitnodiging en dink gou hoeveel keer net in Jesaja hoor ons hierdie uitnodiging? Hoeveel keer in die Bybel kry jy dit? En dalk hoor dit vandag as 'n oproep na jou toe. Vers 6 in Jesaja 31. Keer terug na hom, teen wie die Israeliete uiters onversetlik was. So vriende, hierdie teks, hierdie gedeelte is gerig tot Juda. Dis die Suidryk, die twee-stammeryk. Israel was die 10-stammeryk, die Noordryk. So wat die Here eintlik sê is, kyk wat het die Israeliete gedoen. Kyk hoe het hulle in opstand teen my gekom. Kyk hoe het hulle my vergeet en kyk wat het gebeur. Moenie dieselfde pad loop nie. Keer terug na hom toe. Keer terug na God toe. En dalk wil hierdie boodskap na elkeen van my en jou toe kom en ons vandag uitnooi om terug te keer na die Here toe. Amen. Here almagtige God, ja, help ons om hierdie teks te hoor. Help ons om dit nie te hoor as 'n absolute uitroep en roep na U toe. En gee dat ons mag antwoord. Gee dat ons mag terugkeer. Ja, ons bid vir ons volk, ons bid vir ons land se mense. Ons bid vir ons kerk se mense. Dat hulle almal mag terugkeer na U toe. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag u 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.